Hierdie week in Diepe Waters gaan donker geheime, skokkende ontdekkings en gevaarlike spanning ons almal laat sidder. Sanet se masker begin kraak, Nina se wêreld word geruk en Juvan se strewe om Gys te beïndruk kan alles verander. Bly ingeskakel, jy wil nie 'n sekonde mis nie. Hi almal, dis Jock van TV Praatjies en vandag kyk ons na wat wag in Diepe Waters van 20 tot 23 Oktober. Maandag 20 Oktober. Juvan probeer desperaat om Gys te beïndruk, maar gaan hy die regte indruk maak of net meer moeilikheid veroorsaak? Intussen irriteer Josh vir Rousseau en die vonke spat en terwyl almal hulle eie gevegte veg, val Sanet nog dieper in 'n donker put waar sy dalk nie kan ontsnap nie. Dinsdag 21 Oktober. Nina maak 'n skokkende ontdekking wat haar wêreld op sy kop gaan draai, maar sy is nie die enigste een wat verras word nie. Frans verras vir Zelda. Waarmee? Sanet probeer vir almal wys dat sy oukei is, maar onder die oppervlak is sy besig om heeltemal uitmekaar te val. As jy nuuskierig is oor hoe hierdie geheime gaan uitbars, onthou om in te teken en die klokkie te druk, sodat jy altyd eers weet wat by Diepe Waters gebeur. En laat weet my in die kommentaar, dink jy Sanet gaan uiteindelik breek of gaan sy haar masker nog langer kan dra? Woensdag 22 Oktober. Nina raak al hoe meer bekommerd oor Juvan en met goeie rede. Intussen begin Gys wonder wat regtig tussen Zelda en Frans aangaan. Is daar 'n verhouding wat nog in die skadu's wegkruip? Donderdag 23 Oktober. Sanet sukkel al meer om voor te gee dat alles reg is en haar wêreld begin gevaarlik wankel. Rousseau se geduld word getoets wanneer hy Anja en Josh saam sien. Kan hy sy koel hou of gaan ons 'n uitbarsting kry? Wat dink julle van die Josh karakter? Hou julle van hom? Of wil julle hê Rousseau en Anja moet weer by mekaar uitkom? Laat weet my in die kommentaar.